Goeienaand Suid-Afrika, dit is nou donderdag aand, 11:30 Suid-Afrika tyd op die Sondag aand die 14de Junie, tyd van hierdie berig. En soos hulle sê, breaking news. Die oorlog is verby. President Trump het nou net aangekondig dat daar 'n deal gesign is tussen Amerika en Iran wat die Strait of Hormuz onmiddellik oopmaak. Toll free, hulle mag nie toll charge nie. Saam met hierdie deal sal die Amerikaanse vlootblokkade ook terugtrek en die hele see is oop vir al twee kante. Met ander woorde, omdat die blokkade terugtrek, kan Iran nou weer hulle olie eksport en import en enige ander shipping deur die skepe gaan. Providing Iran hou by hulle kant en attack nie skepe in die Strait of Hormuz nie, maar hulle obviously het gesign daarvoor. So die Hormuz is oop. Die blokkade is oop. Die olie gaan vloei. Ek sien vandag was die olieprys 77 dollar, so ons is seker môreoggend met die nuwe markte oopmaak sal hy seker baie afkom. En die markte gaan weer opgaan. Ons praat nou van economy wise, want daar's nou weer goeie nuus vir almal. En soos hulle dan voortduur en dit maak oop vir die volgende 60 dae onderhandelinge vir die verrykte Iran wat in Iran is. Hierdie peace talks of hierdie oorlog wat verby signatures sal outomaties, nie outomaties, hy sal op die 16de Junie, nee, die 19de Junie officially geteken word deur die twee lande, maar dit is nou intussen gaan die onderhandelinge voort, die volgende stap met wat word van Iran se Iran, verrykte Iran en hulle planne om nukleêre wapens te bou. Dis deel van hierdie deal, is om dit nou te bespreek die volgende 60 dae. Die US military bly in die omgewing. Die blokkade trek uit, maar die US military op hulle military basisse in die omgewing, in die ander Qatar, Saudi-Arabië en Kuwait, daai plekke, hulle bly waar hulle is, die basisse waar hulle is. Daar's nie 'n onttrekking van US military uit die gebied uit nie. Dit sal sekerlik nog deel wees van verdere samesprekings. Maar dit is dan oop vir die res van die volgende 2 weke of vir 2 maande se onderhandelings vir dit. Al wat vandag beteken, is dat onmiddellik van môre af of van vanaand af, die wat dit waag kan deurry. Die skepe gaan begin deurry. Hulle het nou assurances van al twee kante af dat hulle nie aangeval sal word nie, so hopelik sal hulle versekeringsmaatskappye toelaat dat hulle ry. Ons weet intussen die laaste paar weke het die Amerikaanse vloot en die Amerikaanse lugmag het skepe deur geeskort. Anyway, dis hoekom die olieprys is waar hy vandag is, so afgekom het. Hopelik sal dit nou ook dan die petrolpryse afbring vir julle in Suid-Afrika, want obviously gaan julle nou olie aankoop baie goedkoper as wat dit is die laaste 2 maande. Hopelik is julle government nie te skelm daar nou die petrolpryse hoog nie. By ons sal ons dit sekerlik in hierdie week al sien afkom. Ek het dit hierdie week so ver gesien afkom elke dag. So ek seker hierdie week wat kom gaan ons petrolpryse ook sien afkom. So dis goeie nuus. Die wat so gepraat het oor hierdie oorlog gaan vir jare en jare en jare duur en Trump weet nie wat hy doen nie. Ek wil nou julle nie disappoint nie, maar ongelukkig is dit nou verby vir julle ook. Ek is Morne Botha vir Koppel TV. Baie dankie.